Die middelste naweek van Mei. Daar's 5, strek by die derde ene. Na hierdie naweek het ons nog 2 oor in Mei maand. Dis 'n lekker 5 weke maand. En ja, vandag is die eerste Sondag na Donderdag wat Hemelvaart was. So ons maak so 'n bietjie vas ook nog vandag, want volgende Sondag is Pinkster, die uitstorting van die Heilige Gees. En ek wil hê voordat ons gereed is om dit te vier, moet daar net eers weer iets vasgemaak word wat as basis dien om werklik Pinkster te kan vier. Welkom aan almal vandag. Dit is 'n voorreg om by julle te wees. Kom ons sing 'n toetredelied om ons erediens in te lei. Dis gesing die blydsprekers maak snaakse geluide. Op grond van ons erediens Donderdag waar ons Hemelvaart gevier het, het ons iets raak gelees dat Jesus sy plek gaan inneem het aan die regterhand van God. En ons gaan vandag aan waar ons eintlik opgehou het, wat ons gedoen het Donderdag. Ons het geskyk hoe skryf Lukas neer wat hy ervaar het. Lukas het sy evangelie afgesluit met hierdie hemelvaart oomblik. En hy het Handelinge wat hy ook geskryf het, begin met dieselfde oomblik. So as jy omvattend wil kyk wat Lukas beleef het, deur dit ook ander mense so goed bestudeer het, wat 'n inligting hy gekry het en hy voeg dit saam, lees Lukas 24 en Handelinge 1 en jy kry 'n baie mooi idee van daai hemelvaart oomblik. Vandag staan ons stil by 'n gedeelte in Romeine wat ook sterk steun op wat Matteus gesien het daai dag. Matteus 28 staan daar geskryf dat daar dieselfde hemelvaart oomblik, dat Jesus voordat hy opgevaar het iets gesê het. Hy het gesê, aan my behoort alle mag in die hemel en op die aarde. Gaan dan nou en maak van alle mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek vir julle gegee het. En ek sal by julle wees tot in die volëinding van die tyd. Nou skryf Paulus, en ons lees vanoggend in Romeine 8. Ons gaan fokus op vers 33 en 34, maar ek wil lees vanaf vers 31. En dis 'n spul vrae wat Paulus vra. Mens lees baie keer hierdie stukkie en dit gaan so vinnig dat jy nie eintlik kans kry om op die vrae te fokus nie. Kom ons lees vanaf vers 31. Ek lees in die 2020 vertaling, bladsy 183. Wat sal ons dan hiervan sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom ter wille van ons almal oorgelewer het, hoe sal hy nie ook saam met hom alles aan ons skenk nie? Wie sal die uitverkorenes van God aankla? God is die een wat vryspreek. Wie sal ons veroordeel? Dit is Christus Jesus wat gesterf het, meer nog, wat opgewek is, wat ook aan die regterhand van God sit en wat vir ons intree. Wat sal ons van die liefde van Christus skei? Swaar kry of benoudheid, of vervolging of honger of naaktheid, of gevaar of swaard? Soos daar geskryf staan, ter wille van U word ons die hele tyd aan die dood uitgelewer, word ons as slagskape beskou. Ek lees net tot hier. Dan 'n gedagte in Hebreërs 4 wat hierby aansluit. Kort gedeelte. Hebreërs 4, bladsy 267 in my Bybel 2020. Ek lees vanaf vers 14. Hebreërs 4. Terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het wat deur die hemele gegaan het, Jesus, die Seun van God, laat ons styf vashou aan ons belydenis. Want ons het nie 'n hoëpriester wat nie medelee met ons swakhede kan hê nie, maar een wat, soos ons, in alle opsigte versoek is, en dit sonder dat hy gesondig het. Laat ons dan met vrymoedigheid die troon van genade nader, sodat ons ontferming en genade kan ontvang om op die regte tyd gehelp te word. Ons lees net tot hier, geliefdes. Ek wil graag saam met jou stil word voordat ons luister na die woord van die Here. Kom ons sluit ons oë. Here, dis 'n paar dae na Hemelvaart. En miskien was Donderdag so besig, Here, dat ek nie heeltemal hierdie dag kon vier nie. Miskien was ek besig tot laat in die nag, of miskien was die skedule wat ek moes nakom van kos gee en deur die bad kry en net voorberei vanmôre so aan die gang, Here, dat ons nie uitgekom het om rustig te raak op hierdie oomblik wat ook ons lewens 'n ander betekenis gee nie. Daarom wil ek vandag weer stil staan. Ek wil hierdie goed in my hart kom vasmaak, Here, sodat ek gereed is om volgende week Pinkster te vier. Ek wil in my hart kom vasmaak, Here, wat U vir my gedoen het, sodat ek dankbaar hier kan uitstap, Here. Want ek besef en ek erken, ek is baie keer nie dankbaar nie. My kop is by die volgende probleem. Selfs miskien is ek nou op hierdie oomblik ook in hierdie kerk sit. My gedagtes is altyd gevul met goed wat nog moet gebeur en goed wat gebeur het wat vir my te moeilik is en goed wat ek moet doen en goed wat ek nie wil doen nie. Ek kyk baie keer na my lewe, Here. En dan wonder ek, kan mense werklik op my gesig sien en in my doen en late agterkom dat ek aan U behoort? Want dis wat ek moet doen in die wêreld, Here. Mense moet kan sien in my wie U is. Het gaan nie oor my nie. Het gaan oor U. Mense moet kan sien dat U goed is. Dat U genadig is. Dat U regverdig is. Dat U vas staan in dit wat kosbaar is, Here. Dankie dat ons vanmôre hier kan wees. Dankie dat ons as 'n gemeente hier kan wees. Here, dankie dat ons kan uitreik na mekaar toe. Dankie dat ons mekaar kan lief hê. Dankie dat ons soos 'n hemelse familie kan word. Dankie, Here, dat ons vir mekaar kan omgee. Dankie dat ons die plekke kan vol staan wat baie mense van ons wat ons moes agterlaat, altyd vol gestaan het. Dankie vir my kinders. Dankie vir my ouers. Dankie vir my familie. Dankie vir my geliefdes wat baie keer ver is, maar is in my hart. Dankie vir elke kans, elke geleentheid. Dankie, Here, vir elke stukkie op my pad. As ek terugkyk wat ek kan sien, hoe U gehelp het, hoe U ingetree het, hoe U getroos het, hoe U my gelei het. Ek gebruik nou ook hierdie paar minute, soos hier sit, sodat ek werklik kan luister, want Here, ek wil dankbaar leef. Ek wil getroos leef. Ek wil duidelik sigbaar leef. Alles vra ons nou in U naam alleen. Amen. Dit is juist wanneer die Here goed is, dat ewe skielik van die liedjie af verdwyn het, maar ons het dit gesing. Jy het dit gehoor en jy het dit gesing. Jy kry te doen met 'n groep mense wie se status oornag verander het. Die een oomblik was hulle gewone mense. In die volgende oomblik God se mense. Die een oomblik nog 'n groep gewone mense wat worstel met elke dag dinge, 'n net wat verstrengel het, 'n vissersbootjie wat inkom en 'n spul wat wonder hoekom is vandag se vangs nie so goed soos gister se nie. 'n Ou wat in 'n tolhokkie sit en mense se geld vat wat hulle nie het nie. En die volgende oomblik kry hulle te doen met hierdie vreemde rabbi van Nasaret. En word hulle van gewone sterflinge 'n nuwe status gegee. Disipels. Disipel wat beteken leerling, volgeling. Disippels wat gaan loop in groot spore wat voor hulle uitgaan. Want sien, hy kies die pad. Hy kies die rigting. Hy kies die nuwe hoofstuk. Al wat jy doen as disipel, jy stap saam. Want die rabbi weet beter. En dis 'n statusverandering wat hulle hele lewe raak. Nie meer vissermanne nie. Nie meer tollenaar nie. Maar disippels in die naam van die Here. En vir 3 jaar stap hulle saam. En nou ewe skielik vat hulle na 'n berg toe. Dis nou nadat hulle deur 'n baie moeilike tyd is, want die afgelope 6 weke in hulle lewe was nag. Hulle het goed gesien wat hulle nooit gedink het met hulle rabbi gaan gebeur nie. Een oomblik loop hulle nog saam met hom, die volgende oomblik word hy gevange geneem. Hy word geslaan, gegeesel en dan hang hy voor die oë van die wêreld aan 'n kruis. Iets wat hulle nooit gedink het met hulle gaan gebeur. Hulle is so bang en verbaas, hulle gaan kruip weg agter digte toedeure waar hy hulle aantref nadat hy 'n graf leeggelos het. En hy staan tussen hulle met spykergathande en hy sê vrede vir julle. En toe dog hierdie groep ouens, maar dit gaan nou weer normaal word. Wat hy moes kom doen, het hy gedoen. Wat hy gesê het hy gaan doen, het klaar plaasgevind. Die kruis is leeg, die graf is leeg. So nou is hulle Here terug en dan kom die vraag, nou dat u terug is, wanneer gaan u nou die koninkryk vir Israel oprig? Wanneer bou ons nou paleis? Wanneer smelt ons vir u 'n kroon? Wanneer veg ons tussen mekaar wie gaan aan watter kant van u sit? En dan die moeilike werklikheid. Gaan nie gebeur nie. Ek is op pad terug. En waartoe ek nou gaan, kan julle my nie nou volg nie. Ek is op pad terug. Ek is op pad terug na 'n plek toe waar jy nie nou kan wees nie. Maar voordat ek gaan, wil ek jou los met 'n opdrag. Gaan na alle nasies toe en maak almal my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek vir julle gegee het. Maar voordat julle dit doen, onthou een ding. Alle mag in die hemel en op die aarde behoort aan my. Onthou dit. Onthou dit voordat jy enige iets doen, onthou dit voordat jy enige tree gee, onthou dit voordat jy enige reis aanpak, onthou dit voordat jy enige hoofstuk met jou lewe skryf. Alle mag in die hemel en op die aarde behoort aan my. En dan vaar hy op. En ewe skielik verander hierdie paar manne se status alweer. Nie meer disippels nie. Want daar is nie 'n Here wat sigbaar voor hulle loop nie. Maar apostels. Apostel wat beteken boodskapper of gestuurde. Hoor jy? Die status wat verander, disipel wat sê volgeling, apostel wat beteken boodskapper, uitgestuurde. Gaan maak jou eie spore. Gaan maak jou eie spore in 'n wêreld wat dikwels wreed en ongenaakbaar gaan wees. Maar doen dit met die wete, alle mag in die hemel en op die aarde behoort aan my. Wat beteken dit? Dit beteken hy is volledig in beheer. Elke stukkie krag kom van hom af. Elke stukkie hoop kom van hom af. Hy kan siekes genees. Hy kan hoop gee waar jy hoop verloor het. Hy kan dinge laat werk waar jy gedink het niks is moontlik nie. En daarom so 25 jaar later, 57 na Christus, skryf Paulus dieselfde gedagte in hierdie brief in Romeine 8. Nou wil ek sê, intussen was 25 jaar verby. Dit was nie altyd 'n maklike pad vir die ouens wat toe moes gaan loop. Was nie altyd maklik wat hulle moes verduur en maklik wat hulle moes doen. waar hulle hulle nuwe voetspore lê nie. Dit was baie keer baie moeilik. En nou skryf Paulus vir Romeine 8, hoekom? Want mense vergeet. Mense kyk baie keer so vas teen die goeders wat erg is en wat skeef loop, dat hulle vergeet wat binne in hulle lê. Mense vergeet waar die krag vandaan kom om die een se naam groot te maak, wie se naam op hulle lippe en in hulle harte leef. En omdat ons vergeet, vra Paulus 'n paar vrae. Ons gaan vandag by 2 stil staan. Ons los die laaste een vir volgende Sondag. Wat is die eerste vraag? Wie kan die uitverkorenes van God aankla? Hoekom vra jy hierdie vraag? Want jy sien, daar was een wat altyd lief was om mense aan te kla by God. Een spesifieke een. Een wat altyd probeer het en een wat steeds probeer. Een wie se naam met 'n S en 'n D en 'n B begin, maak nie saak hoe jy hom noem nie, Satan, duiwel of bose. Een wie se aard en karakter dit is om voortdurend dit te doen. Nou wanneer jy van die Satan in die Bybel lees, dan kom jy 'n paar eienskappe van hom agter. Aanhitser, molesmaker, aanstoker, moeilikheidmaker, onrussaaier, twissaaier. Jy lees in Job 1 van God wat Job voorstel as hierdie man wat deur alles aan hom vashou, wat getrou is aan hom. En dan sê Satan maar, kom ons vat 'n paar goed weg. Kom ons maak dit vir hom moeilik. Kom ek kla hom eintlik by u aan as iemand wat u gaan los die oomblik as hy alles verloor. Aanhitser. Jy lees op 'n stadium in Sagaria 3 vers 1 die hoëpriester Yeshua wat voor die engel van die Here staan en dan Satan daar gereed om hom aan te kla vir iets. Jy lees hierdie vreemde teksie in 1 Kronieke 21 vers 1 waar daar geskryf staan, Satan was teen Israel en hy het Dawid aangepor om 'n sensus te hou wat God nie wou hê moes gebeur nie. En ewe skielik kom jy agter wat hierdie boosheid doen. Hy maak moeilikheid. Hy hits aan. Hy skep wanorde. Hy bring moles. Hy skep twis. Daar's altyd drama. Nou wil ek vir jou sê, almal van ons ken iemand wat met hierdie eienskappe beskryf word. Het is eintlik so vreemd om te dink dat Satan se eienskappe ook deur mense kan werk. Jy kry ons hierdie een mens skaars oomblik by iemand in die vonke spat. Het is baie keer dalk tyd om bietjie na jouself te kyk en te wonder wat van Satan openbaar ek, terwyl ek probeer om die Here te openbaar. En dis wat Satan voortdurend gedoen het. Mense aangekla voor God. Dis die patroon wat hy geskep het. Skep hierdie onrus, skep hierdie onheil, beïnvloed mense om teen God se wil te gaan. Hy doen dit vandag nog. Jesus sê, my genade is vir jou genoeg. Die twyfel in my hart sê, is dit? God sê, jy is tot alles in staat, is my krag in jou werk, maar ek fokus so op my swakhede, dat ek dit vergeet. Jesus sê, my bloed het jou volledig vrygemaak. Hierdie ander stem sê, ek dink nie daai en daai en daai sondes was skoon gewas nie. Nou wie luister ek? Wie glo ek? Maar dan gebeur daar iets met hierdie groot aanklaer. En 'n mens lees dit in Openbaring 12. Openbaring 12 vers 9 tot 10. Daar staan geskryf, op 'n stadium word hierdie ou draak, die slang van ouds, Satan of die duiwel, die Openbaring 12 maak seker jy ken al sy name, word toe uit die hemel gegooi met al sy trawante, al sy engele. Hoekom? Want die gesalfde van God het opgedaag. Met die gesalfde van God wat nou hier is, het redding gekom. Wat kom jy agter? Voordat Jesus opgevaar het, het die Satan van nou en dan by God aangekom, mense verklaar. Hy het vrye toegang gehad. En dan kom die gesalfde en hy gaan hemel toe en hy vaar op hemel toe en met die gesalfde van God het redding gekom en Satan word uitgegooi op die aarde. Hy word die mense dag en nag aangekla het. Hoor jy dit? Met die gesalfde van God wat nou hier is, het die redding gekom. Dis wat met hemelvaart gebeur het. Die groot aanklaer is uitgegooi. Die vrye toegang is gestop. Onthou jy wat hy gesê het voordat hy opgevaar het? Aan my is alle mag in die hemel en op die aarde gegee. Vat so, Satan. Aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Bring ons by die tweede vraag. Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Die gesalfde van God vaar op, Satan is uit. Dan kom die tweede vraag. Wie kan ons veroordeel? Want nie net is die aanklaerry weggevat nie, maar ook die veroordeling. En dan skryf Paulus dit baie wonderlik. Christus het gesterf. Hy is uit die dood opgewek. Hy sit aan die regterhand van God. Hy pleit vir ons en hy tree vir ons in. Paulus maak seker ons onthou vier goed van Jesus Christus. Partykeer vra 'n mens, wat het die Here vir jou gedoen? En dan sê iemand, hy het vir jou gesterf, en dan volstaan hulle en dink dis genoeg. Dis net die halwe waarheid. Paulus sê, Jesus doen vir ons vier goed. Hy sterf vir ons, hy word uit die dood opgewek. Hy sit aan die regterhand van God. Hy pleit en hy tree en hy bid vir ons. Dis wat gebeur. En ek is bly Paulus lys vir ons hierdie goed so onder mekaar, dat ek en jy verslag kan onthou wat Jesus regtig gedoen het. Nie net gesterf nie, maar die dood oorwin, aan die regterhand van God gaan sit, waar hy vir ons intree en pleit. Dis wat Jesus doen. Dis wat daagliks vir jou in jou lewe gebeur. Kom ons begin met die eerste een. Jesus wat vir jou gesterf het. Dadelik dink 'n mens aan een teksvers, is dit nie? Johannes 3 vers 16. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Maar het jy geweet, daar is Johannes 3 vers 17, net so belangrik. Daar staan geskryf: God het sy seun nie na die wêreld toe gestuur om die wêreld te oordeel nie, maar om die wêreld te verlos. God het sy seun na die wêreld toe gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom verlos kon word. Baie keer sê ons, net God kan oordeel. En ons sê dit terwyl ons met die oordeelsklip in ons hand staan. Ek gaan probeer om dit nie te doen nie, net God kan oordeel, maar God sal seker verstaan, en omdat hy kan oordeel, sal hy hierdie keer wat ek hierdie oordeel wil doen, seker kan oorsien. Hierdie vers gryp daai klip uit jou hand uit. Want het God die wêreld geoordeel, was daar nie 'n kruis nie. Het God die wêreld geoordeel, was daar nie 'n verlosser aan daai kruis nie. Het God die wêreld geoordeel, was daar nie iemand wat vir 6 ure lank te moeilik was om na te kyk nie. Het God die wêreld geoordeel, was daar nie 'n leë graf nie. Was dit maklik? Wat dink jy? maklik in Getsemane toe daai beker baie bitter is? Was dit maklik toe die kruis voor hom opdoem en hy weet ek moet daar gaan hang? Was dit maklik om al jou vriende en volgelinge in 'n oogwink te verloor en alleen te wees? Was dit maklik om soos 'n misdadiger vir 6 ure deur die wêreld veroordeel te word? Op daai stadium het Jesus alles prysgegee. Hy het sy status as God prysgegee toe hy aarde toe gekom het. Hy het sy gerief prysgegee. Daar was nie 'n kopkussing vir hom nie, of nie 'n voordeur om toe te maak nie. En op daardie stadium gee hy alles prys. Hy het een ding waarin hy vashou. Die belofte dat God hom sal laat opstaan. Dis al wat hy gehad het. Weet jy hoe moes hy sy Vader vertrou het? Al wat hy op daai oomblik gehad het, was die belofte dat God hom sal laat opstaan. Wat dan ook gebeur het. Jesus het nie net opgestaan nie. Jesus het die dood oorwin. Jesus het jou en my dood oorwin. En dis wat die manne met die blink klere vir die vroue gevra het, wat kom soek jy hom tussen die dooies? Wat soek jy 'n lewende tussen die dooies? Hy het opgestaan, hy is nie meer hier nie. Want hy het nie net gesterf nie, hy het nie net opgestaan nie. Hy is verhoog tot die hemel. Hy sit aan God se regterhand. En dis wat Paulus wil hê hierdie mens moet weet in Romeine 8, aan God se regterhand. 'n Baie vreemde posisie vir 'n seun om te sit, want gewoonlik het 'n seun sy vader laat sit aan sy regterhand. As 'n seun 'n feesmaal gegee het, het die vader aan die regterhand gesit, want die regterhand was 'n posisie, 'n ereposisie. En jy het iemand daar laat sit met kundigheid en met ervaring, 'n raadgewer wie se woorde gewig het. Daai persoon het daar gesit wat jou met advies kon bedien. Maar nou kom God en Jesus kom sit aan sy regterhand. Koning van alle konings, heerser van alle heersers. Waardig om die lam, om die boekrol oop te maak, waardig om die geskiedenis te laat ontplooi. Weet jy wat beteken hierdie posisie vir my en jou? My koning gaan sit daar. Ek is 'n koningskind. My koning is die opperhoof, my koning is die soewereine Heer, my koning is die koning van alle konings, en omdat ek aan hom behoort, is ek 'n burger van sy koninkryk. Ek het die hemelvaartdiens met hierdie woorde afgesluit en ek wil hê jy moet dit weer hoor. Omdat hy in God se regterhand sit, is ek 'n burger van sy koninkryk. Ek is nie meer 'n burger van die wêreld nie. Ek is nie 'n burger van die wêreld wat hoop om iewers 'n plekkie in die hemel te kry nie. Ek is 'n burger van die hemelse koninkryk, op pad deur die wêreld, op pad terug huis toe. Dit laat 'n mens met ander oë na alles om jou kyk. Die laaste ding wat Paulus skryf wat hy doen, nie net gesterf nie, nie net opgestaan nie, sit nie net aan God se regterhand nie, maar hy tree vir jou in. Hy is 'n voorspraak vir jou. Hy is 'n voorbidder vir jou. Weet jy wat vang my toe ek na hierdie teks kyk? Dieselfde mond wat gesê het, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, het vandag my naam op sy lippe en hy verteenwoordig my. Hy bid vir my op die naam. En die definisie van 'n voorspraak is iemand wat kan intree of pleit vanweë hulle posisie vir genade, vir vryspraak, vir vergifnis namens my. Dieselfde verlosser wat vir my gesterf het, tree nou vir my in. My naam is op sy lippe. 'n Paar verse vroeër sou Paulus hier skryf, die Heilige Gees tree vir ons in dikwels met versigtiging wat nie met woorde gesê kan word nie. Jesus is anderster. Dis 'n verlosserstem wat jou naam ken en by God gebruik. Vader, hierdie mens gaan deur 'n moeilike tyd. Maak hom sterk. Vader, hierdie vrou het soveel verloor. Troos haar. Vader, hierdie persoon het 'n dak oor die kop en kos om te eet. Dit gaan eintlik goed. Maar hulle lewens voel so leeg en doelloos. Vul dit asseblief. Daagliks. Vir my en jou. Dis hier waar die woorde in Hebreërs saamkom om nog 'n laagie op hierdie oomblik te gooi. Wat staan daar geskryf? Ons dien 'n hoëpriester, Jesus Christus, wat deur die hemele gegaan het. Ooi, hy het 'n paadjie geloop, hy is daar. Ons dien 'n hoëpriester wat deur die hemele gegaan het, een wat anders as ander hoëpriesters medelee het met die moeilike tye waardeur mense gaan, want hy was daar. Daarom laat ons met vrymoedigheid nader tot die troon van genade. Hoor jy hoe die troon beskryf? God se troon word ewe skielik die troon van genade. Want die hoëpriester is daar. 'n Hoëpriester het in die Ou Testamentiese tyd altyd die volk by God verteenwoordig. Dis wat ek het. 'n Intreder, 'n voorspraak, 'n voorbidder. En kan jy nou weer hoor, toe Jesus gesê het, alle mag in die hemel en die aarde is aan my, behoort aan my, nie net word Satan uitgegooi nie, maar God se troon word die troon van genade. Onthou hierdie goed. Onthou hierdie goed as jy hierdie week op pad is om jouself voor te berei vir Pinkster, die uitstorting van die Heilige Gees. Gaan dan in hierdie week. Vra hierdie vraag en antwoord hulle. Vra gerus die vraag, wie kan ons aankla? En dan weet jy, hy is uitgegooi. Vra gerus die vraag, wie kan ons veroordeel? En dan antwoord jy, Jesus het gesterf. Hy is uit die dood uit opgewek. Hy sit in die regterhand van God. Hy pleit vir my en hy tree vir my in. Wie kan my veroordeel? Gaan in hierdie week en leef die evangelie. Moenie moedeloos raak as jy teenkante kry nie. Moenie moedeloos raak as jy uitgeskei word of snaaks gekyk word nie. Moenie moedeloos raak as mense nie reageer nie. Dis nie ons taak om te oortuig nie. Dis ons taak om te getuig. Amen. Hemelse Vader, Here, ons vergeet maklik. Ons vergeet wat U kom doen het. Ons sê dikwels net, U het vir my sondes gesterf. Ek gee die kort antwoord. Ek gee die onvolledige antwoord. U het vir my kom sterf. U het vir my kom opstaan. U het vir my die dood kom oorwin. U het opgevaar na die hemel. U het aan die regterhand van God gaan sit. U beklee 'n ereposisie. U maak my 'n burger van u koninkryk. U pleit vir my, u tree vir my in, u het my naam op u lippe. U verander my lewe. Dankie dat u vir ons goed is. En dankie vir al u genade en sorg en liefde. Amen. Seën van die Here en elkeen van u gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees, sal met u elkeen bly wees. Amen.